Jesus sê, julle moet mekaar lief hê. As ek raad julle lief het, so baie, moet julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle my disippels is. Amen. Hallo almal, baie welkom by hierdie week se digitale diens. Daar's net een afkondigingkie. Hierdie jaar is ons baie bevoorreg. Ons host die Holiday Club. So as julle kindertjies iets soek om te doen in die vakansie, die eerste week van die vakansie, bring hulle asseblief kerk toe. Dit is vir hulle baie pret. Daar's speletjies en sangetjies en allerlei pret goedjies. Ons leiers sien baie uit om na hulle te kyk en goedjies saam met hulle te doen. So as julle iets soek vir die eerste week van die vakansie, ons Holiday Club sal hier by die kerk wees. Ons gaan nou graag na Paul Barnard luister na sy boodskap en tydens die boodskap gaan ons ook die nagmaal bedien. So geniet asseblief hierdie week se diens. Goeiedag. Voordat ons begin wil ek jou graag uitnooi om eers net die video te pause en vir jou 'n broodjie te gaan kry en wyn of iets wat jy kan gebruik saam vir nagmaal gedurende die diens. Goeiedag. Ek is Paul Barnard. Welkom by Helderberg Gemeente se digitale diens. Dis 'n wonderlike voorreg om so saam te wees in die teenwoordigheid van die Here. Kom ons bid saam. Here ons God, ons het U lief met ons hele hart, ons hele siel en ons hele verstand. Here ons smag so om naby U te wees. Om te beleef dat U wat die heilige, die almagtige God is, ons vashou en saam met ons hierdie pad stap. Dat ons lewe in hierdie wêreld die moeite werd is. Here kom raak ons vanoggend aan. Amen. Ons dink baie keer oor ons eie lewens en dan wonder ons of dit die moeite werd is. Ons het hierdie diep behoefte aan meer. Meer in ons lewens, meer wat sin maak. En ons amper hierdie soeke om te sê, maar is dit al? Is dit al waarvoor ek lewe? En dan word hierdie meer die manier hoe ek kyk na wat ek doen, na my verhoudings, en ek voel, ek weet nie of ek regtig 'n verskil maak nie. En my lewe word hopeloos. Maar dit gebeur nie net in my alledaagse lewe nie, dit gebeur ook in my lewe, in my verhouding met God. Waar ek God ontdek en vir hom lief is, maar ek kyk na gelowiges rondom my en dan voel ek is nie op dieselfde vlak as die mense om my nie. Ek het nie dieselfde belewennisse as die mense om my nie. Ek soek meer in my verhouding met God. Ek smag daarna dat God vir my 'n groter werklikheid is. Ook wanneer ek aansluit by 'n kerk, dan is ek opgewonde oor die kerk. Dit lyk na 'n lekker plekkie en dan as ek 'n rukkie lank in die kerk is, dan voel ek, "Sjoe, daar moet meer wees." Die preke wat ek hoor sê maar die goed wat ek weet, dit voel vir my asof ek nie genoeg kry nie. En hierdie smagting na meer word in my lewe werklikheid. Deel van my geloof, deel van my menswees lê juis daarin dat ek my plek in die kerk vind, nie deur alles wat ek leer nie, maar deur die manier hoe ek dien. En as ons vandag kyk na hierdie meer, hierdie behoefte van meer, dan gaan ons agterkom dat dit baie minder lê op die plek waar ek ontvang, as die plek waar ek dien, waar ek gee, waar ek myself uitleef. Ek en jy ontvang juis in die diens van ander. As ons praat oor die meer, dan soek ons die heilige plek, en as ons vandag by die sakramente stil staan, by die wyn en by die brood, dan is die term sakrament juis van die Latynse wat beteken 'n sacred moment. Ons soek hierdie heilige oomblikke waar ek 'n ontmoeting met God het en wat my lewe ewe skielik sin gee. En die probleem is, hierdie heilige oomblikke is weg van my normale elke dag se lewe. Ek soek nou en dan hierdie oomblik waar God vir my hierdie absolute realiteit is wat my oorweldig, sodat ek kan aangaan met my lewe. Soveel keer hoor ek mense wat sê, ek kom kerk toe sodat ek volgemaak kan word, ek God kan beleef, dat ek vir die res van die week genoeg krag het om te face wat in die wêreld gebeur. So teen die einde van die week, wanneer ek emosioneel doodmoeg is, dan kan ek weer kerk toe kom en weer God belewe. En daar is mooi daarin, maar daar is 'n reuse gevaar daarin. Die reuse gevaar is dat my ontmoetings met God, dat die heilige plekke, net die paar oomblikke is, die sacred moments is.
In ons verhouding met God werk dit eintlik anderste. Daar waar jy nou sit, kyk na jou voete. Kyk na die grond waarop jou voete is. Want die heilige oomblikke is elke oomblik daar waar jy is. As jy jou voete optel, is dit heilige grond onder jou voete. Elke oomblik wat jy leef, elke ding wat jy doen, is die heilige oomblik waar God 'n werklikheid is. Wanneer Jesus die nagmaal instel, die heilige oomblik instel, dan vat hy nie een van die mense uit na 'n plek toe waar hulle in 'n kerk is en waar dit verskriklik stil en rustig is, en dan stel hy hierdie ongelooflike heilige intieme oomblik in wat los is van hulle wêreld nie. Hy stel die sakrament in om die etenstafel, om daar waar jy elke dag moet gaan sit, en hy doen dit saam met vriende. Die wonderlike van die sakramente is wat Jesus instel, hy breek dit en hy gee, en hy sê, gee vir mekaar. En die mense kyk mekaar in die oë, gee die brood aan en gee die wyn aan. Dan word die heilige oomblikke om te eet en om te drink. Om in die teenwoordigheid van God te wees en die dinge te doen wat ek nodig het, dat die lewe die moeite werd sal wees, dat die lewe kan aangaan. Elke ding wat jy deur die dag doen, daar waar jy leef, dis die heilige oomblik. Jou werk is die heilige oomblik. Daar waar jy saam met jou gesin om die tafel sit, is die heilige oomblik. Daar waar jy in die tuin besig is om die plantjies te plant of om die hoenders kos te gee, dis die heilige oomblik. Om te besef dat elke oomblik wat ek leef 'n werklikheid is waar ek God moet soek. Dan word die sakrament, ja, 'n heilige oomblik waar ek besef wat God vir my doen. Maar God wil ons leer dat ek in elke aspek van my normale daaglikse gebruik moet ontdek dat dit die God is wat vir my in die kruis gesterf het. Meer is dit, die God wat gekom het om my kom herstel het. Die God wat my vergewe het, sodat my verhouding met hom herstel kan word, sodat ek kan lewe in oorvloed, sodat ek my verhouding met ander kan herstel. Die heiligheid van God lê in hierdie herstel van my verhouding met hom en met ander. In die praktyk beteken dit dat wanneer ek en jy leef, ons moet leef met die wete dat om Christus te dien beteken nie dat die lewe gemaklik word nie. Beteken nie dat alles uitgesorteer gaan word en dat elke oomblik gaan voel, "Joe, ek maak nou 'n massive verskil nie." Om vir Christus te dien is om in elke oomblik in die werklikheid te leef. Om in elke oomblik op die plek te wees waar ek sê, maak nie saak wat ek nou doen nie. Of ek die vullis uitdra en of ek nou die evangelie met iemand anders te deel nie. Wie is Christus vir my in hierdie oomblik? Jy kan meer heilig wees. Jy kan nader aan God wees. As jy die vullis uitdra met die bewuswording daarvan, dat God se genade vir jou so groot is, dat hy vir jou seën, dat hierdie gemors wat jy uitdra, dit is wat jy kon gebruik het, dat jy die voorreg het, dat God jou so seën, dat God saam met jou hierdie doen. As wat dit kan wees, dat wat jy die evangelie verkondig vir iemand vanuit jou eie krag, vanuit jou eie oortuigings, vanuit jou eie idee om dinge vir God te doen, en nie bewus is daarvan dat God saam met jou daar is nie. En daarom word die heiligheid nie bepaal deur wat jy doen nie. Die teenwoordigheid van God word nie bepaal deur die aksies waarmee jy besig is nie. Dit word bepaal daaroor of jy bewus is dat God die primêre ene is wat handel in die aksie waarmee jy besig is. En daarom is om in hierdie lewe 'n sinvolle lewe te leef, nie net 'n lewe waar alles goed gaan nie. God is nie net in die oomblikke waar ek 'n lewe leef van oorwinning en krag en vreugde en blydskap nie, maar God is ook die God wat daar is in my moeilik, in my seer, in my depressie, word daar ook heilige oomblikke, waar God vir my die werklikheid is wat my nooit daar los nie. En daarom as ek dink aan, ek soek meer in hierdie lewe, dan is die meer wat ek baie keer soek, juis hierdie dinge wat my wegvat van die normale, wat my wegvat van die realiteit van hierdie lewe. Ek soek die meer, ek soek die lewe waar daar nie pyn en lyding is nie. Ek soek die lewe waar daar sukses en oorwinnings is. God kom sê vir ons lewe in 'n werklikheid. En in hierdie werklikheid is daar vreugde en blydskap, oorwinning, sukses.
Maar in hierdie lewe is daar pyn en lyding. Tye wanneer ek foute maak en tye wanneer daar dinge met my gebeur waar ek nie beheer het nie. Die meer is dat God in elkeen van hierdie oomblikke 'n absolute werklikheid is en hy wag om jou toe te vou. Maar ek moet doelbewus vir 'n oomblik terugsit en God se genade en liefde en teenwoordigheid raak sien. En nie net raak sien as uitkoms nie, raak sien as by my vashou. In Psalm 37 vers 4 tot 5 staan daar, ek vind my vreugde in Christus. Ek vind my meer in Christus. Ek vind die doel van my lewe, nie die dinge wat ek doen nie, ek vind my doel van die lewe in Christus wat my liefhet. En dan word die dinge wat ek doen, maak nie saak wat dit is nie, 'n plek waar ek vir Christus loof, want selfs daar is hy saam met my. En dan gee hy ons, sê die gedeelte, dit wat jou hart begeer, vind jou vreugde in die Here, en hy sal jou gee wat jou hart begeer, en ons harte begeer in die diepste plek, hierdie nabyheid van God, 'n lewe waar my lewe sin maak, omdat ek liefgehê word deur my Skepper. En om te begin soek in my meer na hierdie oomblikke, waar God so 'n werklikheid is, die grootte. Kom ons word vir 'n oomblik stil, en dan luister ons na hierdie lied, en dan raak jy net bewus daarvan, dat God hier is, dat God jou liefhet. En dan kan hy nou die lied hier insit. Hallelujah, hallelujah, for the Lord God Almighty reigns. Hallelujah, hallelujah, for the Lord God Almighty reigns. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Sing it. Hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns.
eres digno eres tú. You are holy, Yeshua, holy, Yeshua. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Ons lees nie die Bybel daar staan, en terwyl hulle eet, het Jesus brood geneem en die seën gevra. Daarna het hy dit gebreek en vir sy disippels gegee met die woorde: neem, eet, dit is my liggaam. Wanneer die heilige God gebreek word vir 'n gebroke wêreld, wanneer God kom sê, in hierdie normale is ek by jou, neem my in jou in die alledaagse. Toe neem hy 'n beker en nadat hy die dankgebed uitgespreek het, gee hy dit vir hulle en sê: drink almal daaruit, want dit is my bloed, die bloed waardeur die verbond beseël word en wat vir baie vergiet word tot die vergifnis van sondes. Wanneer ons die beker vat en drink, dan is dit hierdie wete dat die verbond van God geld. Die eerste doel van die wyn wat ons drink, is dat ons besef dat die verhouding tussen ons en God herstel kan word. Dis waaroor Christus se bloed gestort is aan die kruis. En dan vir die vergifnis van sondes. Want dit gaan nie vir God daaroor dat ons net skoon gewas is nie, dit gaan daaroor vir God dat ek en jy in sy teenwoordigheid kan kom, dat ons verhouding herstel kan word. En dan die gee vir mekaar gaan nie ook juist daaroor dat hierdie verhouding tussen ons herstel sal word. En dan sê vers 29, ek sê vir julle, van nou af sal ek nie weer van hierdie wyn drink nie, tot op die dag wanneer ek saam met julle die nuwe wyn in die koninkryk van my Vader sal drink. En hier is iets in wat my aangryp. Wanneer Jesus die laaste keer die nagmaal saam met sy vriende gebruik, die laaste keer saam met hulle eet en drink, dan sê hy vir hulle, daar gaan 'n tyd wees, waar ek weer saam met julle wyn gaan drink, waar ek saam op die tafel saam met julle gaan sit en waar ons gaan vreugde vier, vriende wat saam kuier. En hierdie heilige oomblik word die oomblik van vriende wat in mekaar sin vind. Vers 30 sê, nadat hulle die lofsang gesing het hulle uitgegaan na die Olyfberg toe. Wanneer ek besef, maar hierdie intieme oomblik met God is nie net iets wat in 'n kerk bly, of in 4 mure nie, maar dit is 'n belewenis van God in my elke dag se doen en late waar ek is. Dan gaan hulle uit na die Olyfberg toe en hulle gaan bid. Wanneer ek en jy soek na die meer in ons lewens, mag die meer wees, dat jy meer bewus word, dat God alles reeds vir jou gegee het, dat God reeds betrokke is in jou verhoudings, dat daar waar jy in jou verhoudings besig is, jy nie die ander mense se doen en late kan bepaal nie. Jy kan nie bepaal hoe hulle teenoor jou gaan optree en wat hulle gaan doen nie. Maar jy kan bepaal of jy God se teenwoordigheid in jou verhouding uitdra aan ander. Wanneer jy in die moeilike en die maklike verhoudings is, in die vriendelike en die konfronterende verhoudings, om vir 'n oomblik asem te haal en te sê, Christus Jesus is reeds hier. Hy het vir my die beker en die brood gegee. Hoe gee ek dit in hierdie verhouding aan vir die ander? Om by my werk te besef, hierdie is nie iets wat ek doen sodat ek geld kan kry nie, hierdie is die plek waar God my neergesit het, sodat ek hom hier kan beleef en in my belewenis van hom kan getuig vir mense wat nog nie gehoor het nie. Wanneer ek dink aan my gesondheid en ek soek meer om te besef, maar deel van die normale lewe is dat ons ouer word, dat ons sieker word en dat ons iewers sterf.
God is daar in my gesondheid, in my goed en my sleg. En in elkeen van hierdie prosesse gaan dit nie daaroor of God my uit die situasie uithaal nie, maar hoe ek God in die situasie beleef. En dit geld vir my finansies, dit geld vir elke ander aspek van my lewe, die oomblik wanneer ek besef, Christus is in alles betrokke. Ek gaan nou die nagmaal instel, en dan gaan ons 'n lied speel, en dan kan jy rustig net sit en bewus wees daarvan dat God reeds in elke aspek van jou lewe betrokke is. En wanneer jy reg is, kan jy die nagmaal gebruik. By die laaste geleentheid het Jesus die brood gevat, en hy die brood gebreek, en hy het vir hulle gesê, neem, eet, dis my liggaam. En elke slag wanneer ek hierdie brood vat, word ek bewus daarvan, dat in elke aspek van my lewe, dat God reeds vir my gebreek is, dat hy vir my die vreugde gee, sodat ek die keuses kan maak om hom te beleef, en dat ek kan leef wie hy my geroep het om te wees. Toe hy die wyn geskink het, het die disippels gesê, neem, drink, dis my bloed, die herstel van die verbond, en die vergewing van sondes. En as jy die wyn drink, net nou dan, is die idee dat jy regtig bewus is daarvan, dat hierdie God gekom het, sodat sy verhouding met jou herstel kan word, en sodat jou verhouding met ander herstel kan word. As jy meer soek, soek na die plekke in jou lewe, waar genesing moet plaasvind. In jou verhoudinge, in jou werk, in jou finansies, in jou gesondheid. En leef Christus daar. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U genade oor ons uitstort. Dankie vir die brood wat vir my gebreek word. Dankie vir die wyn wat vir my geskink word. Dankie dat die heilige plek nie net die kerkgebou is nie, maar dat ek die kerk in elke plek waar ek leef en is, U kan beleef as Christus met my. Here, mag my meer waarna ek smag word, om meer bewus te word daarvan, dat U reeds in elkeen van hierdie opsigte is. Dankie vir hierdie heilige oomblik. Amen. They're sitting at the table. Their hearts are stirred with what they learn. The bread and wine are but a symbol of His death till His return. Till today we are remembering our Savior's death upon a tree. The bread is for His broken body,
Bring the wine, the bread, my death remember in this way. Bring the wine, the bread, till I come again someday. Till I come again someday. Ek hoop die nagmaal was vir jou so 'n besonderse belewenis soos my is. Ons het geleentheid ook nou om die Here te loof met ons dankoffers. Wanneer die Here my hele lewe oorneem, dan word dit ook die plek waar ek my alles gee vir hom. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees met jou gewees. Mag jy in elke opsig van jou lewe smag na meer en die meer vind in Christus wat reeds daar betrokke is. Amen.